Ons moet vandaag reguit praat. Sien julle hierdie vingers? Hierdie vingers het al hierdie name op papieren gesit. Elke ene. Een dag later, baie keer ure daarna, as die familie toestemming gee, dan gee ons die name. Dan vertel ons die mense wat gebeur het daar. Ons sê vir hulle, pangas, bakstene, bottels, gebreekte bottelstukke, kettings, grawe, spykers. Ek kan nie aan nog goed dink nie. Ek lees hier gister in Marula Media, een plaasaanval, waar die barbaar, die twee mense in die huis oorval. Die bierman hoor dit, hy stap soen toe. Hy probeer die bierman twee keer skiet, wat die wapen nie werk nie. Hy vra die barbaar, sal jy asseblief die huis verlaat? Daardie man. Nou is my vraag, hoe op hierdie aarde kan jy dit doen? Hy wil jou twee keer skiet, jy vra hom asseblief. Daai bliksem is nie daar vir koffie, thee en koekies nie. Hy is daar om hierdie mense dood te maak. Elke ene van hulle. Ek is moeg gestaan hier. Regtig. Ek staan elke jaar hier vir die afgelope 12 jaar. Elke jaar. Toe hulle Willemientjie Potgieter doodskiet in 2018 die 1 Desember. Toe was ek nie mans genoeg om haar kruis te plant, hy is daarbo. Ek kon nie. Ek kon nie daai kruis optel nie. Vandag kan ek. Ek het nog die mense so verloor nie, maar ek het al vriende verloor. Ek het familie verloor uit hierdie situasie uit. Ek sê julle vandag, ons sal moed ons veiligheid opskerp. Ons is reactief. Ons is elke keer een dag laat. Of een uur laat. Of twee ure laat. Dan bloei die mense. Hulle kele is afgesnyd. Dan sien ek op die veiligheidsgroepen hoe die ouwens so een vir een afgaan. Weet jy wat, ons is nie lis hiervoor en julle praat te veel. Julle doen dit te veel en julle mors my data. Maar hulle tyd om na videoclips te kyk. Hulle tyd om na strooi te sit en kyk. Hulle stuur kaalfoto's van mekaar. Dit moet ophou. Julle moet na julle volk begin kyk. Julle moet na hierdie mense kyk wat hier sit vandag. Praat met hulle. Sê vir hulle, vat 'n wapen. Gaan leer die ding. Moenie dink, as jy 'n wapen in jou sy draai, kan hom gebruik nie. Ek ken mense wat met 'n wapen in hulle hand doodgemaak is. Daai vrou in Tsinien, dink ek. Met 'n revolver in haar hand, sy kan nie glo haar tuin hulp maak haar dood nie. Hy het haar doodgemaak. Ons het haar kruis verlede jaar hier geplan. Weet julle dat ons die punt van hierdie kruis bereik het? Ons weet nie wat om volgende te doen nie. Want die punt van die kruis, dis ook my monument hier staan. Ons kan nog net hierdie kruise inslaan. Volgende jaar weet ons nie wat gaan ons maak nie. 4 jaar terug toe sê ek, moet ons 'n groter berg gaan koop. Is dit wat ons moet doen? Moet ons 'n groter berg koop om nog kruise in te bliksem? Ons moet ophou om slapgat te wees. Ons moet verstaan waarteen ons staan. Vader het gesê, Matteus, ek kom in die swaard. Dis wat hy doen. Hy kom in die swaard, want hy moet die heidene straf. Want hierdie heidene maak ons dood. Daar staan hier gister, staan daar in die koerante. Hulle wil ons standbeelde en ons monumente na Theme Parks toeskuif. Weet julle wat beteken dit? Hulle breek ons kultuur en ons geskiedenis tot op die grond af. Dis wat hulle doen. Wat is die eerste gebou in 'n dorp wat hulle brand? Die stadsaal. Hoekom? Want hy is 150 jaar oud. Wat se gebou het hulle in hierdie land gebou behalwe modderkaias en klippe boop mekaar gepak en in gate gebly? Dis wat hulle gedoen het. Hulle doen dit nou nog. Daar het niks verander nie. Ek gee nie om wie hierdie hoor en wie my afneem en wat hulle van my sê of dink nie. Ek voel vrede vir enig iemand. Hierdie stop. En al ons het kan stop is deur onsself. Bemagtig jouself. Gaan doen opleiding. Kry 'n wapen. Pas julle op. Want as ons dit nie doen nie, staan ons volgende jaar weer hier. En daar is weer 65 kruise wat uitgedeel word. Alweer. Of 80. Of 100. Eergister word ek uitgehaal deur 'n organisasie. Hulle sê vir my, ek kan nie vooruit bepaal waar gaan 'n aanval wees nie. Weet hulle wat? Ek is besig om dit reg te kry, ek weet ook nie hoe nie. Ek lees die statistiek, en dan weet ek in wat se gebied gaan hulle wees. Dan gee ons 'n waarskuwing uit, dan sê mense, ons is besig om mekaar rond te jaag. Dis nie so nie. Ek waarsku eerder, voordat ons by 'n mens moet staan wat opgekap is, en in 'n vlekvrye stal blik, agter in 'n bakkie gemoer word, en hy word weggery na die lykshuis toe. En weet julle wat, daar sny hulle in 'n stukkind.
En die mens wordt net nog een statistiek. Maar daar gebeur niks aan haar nie. Niks. Hulle vang nog steeds net 7% van hierdie mense wat ons doodmaak. 7%. Weet julle hoe min is dit? Dis niks. Dis nul. Dis ook wat ek vir julle sê. As jy kan terugskiet en jy bemagtig jouself, dan skiet jy die bliksem terug. Want hy kom om jou te skiet. Dis al wat hulle verstaan. Die wet van Afrika is baie duidelik. Die een wat die hardste intimideer is die baas. Begin hulle intimideer. Staan op jou reg. Soos mevrou Wonkswinkel nou gesê het. Vat die polisie aan. Hoekom is hulle bang vir hulle? Ons betaal hulle ook. Dis ons geld ook. Hulle moet hulle werk doen vir dit waarvoor hulle aangestel is. As daai minister daar in die parlement sê, hier is die plaasmoorde nie, dan maak ons een moerse geraas. Dis wat ons doen. Dan maak ons die paie toe. Dan maak ons soos wat hulle maak. Moet nie maak, ons kan ook soos hulle maak. Ons is gelowiges, maar een gelowige het ook een reg in hierdie land. Een blanke het een reg in hierdie land. Ons boere het hierdie land gebou vir wat hy is vandag. Niemand anders te nie. En dit moet hulle vir mekaar sê, en die woord wat vandag hier uitgaan, skiet terug. Staan op jou reg. Dis wat jy is. Moet nie bang maak stories hoor van die media wat sê, oe, hulle ging in die tong sit nie. Julle wat nie, om in een hof te staan, is baie beter as om langs een graf te staan. Baie beter as om hier te staan. Baie dankie julle.